want ek het nou so pas my bevestiging gekry oor dit wat die Here wil hê ek oor moet praat. Ek het die voorreg gehad om in die Vrystaat op te groei op 'n plaas. Die Vrystaat is so plat. Alles is plat, daar's bitter min bome. As jy 'n goeie verkyker het en jy kyk in 'n rigting, dan sien jy jou eie agterkop. So plat is die Vrystaat. As jy mooi kyk, dan sien jy jou toekoms kom so na jou toe aangesweef, want dis al wat jy sien, dis plat. Maar die doringboompies wat in die Vrystaat groei, is die soedoring. Hy het net so lang wit doring. As jy so aangeloop kom na hom toe, dan sê hy vir jou, stay away. Jy kyk, as jy sien, dan sien jy net daai lang wit dorings. En hy waarsku jou eintlik, bly weg. Nou, ek het die voorreg gehad om daar op te groei en daar groot te word. En jy het nie 'n profeet daar nodig om jou deur te bid nie. Jy sien alles wat jy moet sien. Want jy is so ontbloot, jy kan eintlik niks in die geheim doen nie, dit is te plat, daar is nie eintlik wegkruipplek nie. Maar ek wil die Here dank, vanavond broers en sisters, en my vrou het nou opgegroei daar in Biermansdrif se wêreld. Net om vir jy idee te gee, seer is Biermansdrif. Haar ou huis was omtrent so 50 meter van die pad af, 'n grondpad. En as jy by die grondpad verby ry, dan sien jy nie die huis nie. So op 'n bos is dit, dis bos. As jy op die stoep sit, dan kan jy 50 tree nie sien nie, waar die pad by die huis verby loop. Jy kan nie 'n kar sien nie, jy hoor die karre ry, en jy sien die stofstrepe, maar jy kan nie 'n kar sien nie. Jy, omtrent 50 meter, het kan 'n paar meter verder wees. So dig was dit bebos daar. Maar die doringbome wat jy daar kry, is anderster as die soedoring. Jy kry daar so swart haak en al die snaakse goed. Nou, ek wil vir u vertel, as jy die Vrystaat uitkom, is dit 'n nagmerrie, want jy sien daai soedoring op 'n afstand, jy bly weg van hom af, want jy weet, jy het moeilikheid as jy daar naby hom kom. Maar 'n swart haak, jy sien nie eintlik aan sy stam, is 'n gevaarlike ding nie. Hulle noem hom, op sekere plekke sê hulle vir hom, dis die waggebietjie, the wait a bit bush. As jy in hom vasloop, daar's nie 'n manier dat jy sommer net gaan weghardloop nie. As jy by 'n soedoring verbyloop en hy steek jou, kan jy sê, irts, en jy kan pad gee. Ek sê vir jou, as jy te naby aan 'n swart haak verbyloop, daar's nie 'n manier dat jy wegkruip nie. Hy hak in jou vleis in jou klere in, hak hy jou en hy hou jou vas. Hulle sê dis 'n wagge bietjie bos. Hy gaan jou so bietjie vashou en jy gaan eers sukkel om daai goed uit te haal en as jy ruk, dan skeer hy jou klere. Ek het die eerste keer toe ek in die Vrystaat uit nou in jag betrokke geraak het in die Vrystaat, stap ek daartoe, ek nou die oggend terugkom 11 uur om nou te gaan eet. Toe kom ek nou sonder 'n bok daaraan en almal het bokke en ek het niks. Maar ek lyk soos 'n bok wat geslag is. Ek het 'n kort mou aangehad en my arms, dis net bloed. Dit lyk of 'n leeu my beet gehad het. Ek is flenters, my arms soos die hak en steek. Ek het kort loop ek so, dan wil ek nou so onder die bos deur. As ek uitkom aan die kant, dan voel ek die son brand my kop. Dan wonder ek nou, waar is my hoed? Dan sien ek daar hang in die boom, om toe kom eers weer gaan haal. Dan die hak en steek om in die hande gekry. En dan raak jy naderhand frustreerd, dan gryp ek die hoed en ek ruk hom af. Dan sien ek die arme hoed het nou skade, want hy het moes hak en steek besig uit. Glory to God nou. Ek en my vrou is een keer in die wildtuin. Ek weet nie of dit waar is nie, hoor wat ek nou vir u sê. Sy sit daar. Ons is in die Kreer wildtuin en ons gaan uit saam met hierdie voertuie wat nou uitvat die Game Rangers en dan vertel hulle jou, ons is vroeg die môre is ons daar uit die kamp uit en ons ry saam met hierdie swart man en terwyl ons so ry, toe stop hy nou by 'n regte swart haak en steek en hy vertel vir ons die geheim. Ek weet nie of dit die waarheid is, hoor, ek praat nou uit sy mond uit, maar hy vertel vir ons. Hy sê as iemand sterwe op 'n plek, dan vat hulle daai swart haaktak, dan breek hulle hom af. Dan gaan vee hulle nou daar. Hy sê die doring wat reguit staan, hy keer daai man dat hy nie terugkom, die een wat dood is. Hy sê en die ander een wat hak, moet hom daar hou. So hulle wil nie eintlik hy moet terugkom nie. Hulle sê nou daai hak, nou ek weet nie of dit waar is nie. Hy vertel vir ek en my vrou, ons het die verhaaltjie nou maar daar geluister. Hy sê nie hulle doen dit so. Hy sê en spesifiek daai een.
Hij zei die steekdoring hou hem weg van die aarde af, dat hy moet nie terugkom nie. Hy sê die ander een moet hom daar hou. Dis ook om hulle daai goed gebruik, maar afgezien daarvan, weet jy, dis een wagge bietjie bos. Nou, jy is opgewonde, jy sien daar, die bok daar, en jy sien hom, en jy wil hom bekryp, en dan het die kaak en steek jou hier so. En as jy jou weer kon kry, dan ruk en plik jy en die takke breek. As jy weer sien, dan sien jy stofwolk, daar gaan al wat de bok is. Met ander woorde, daai boom, daai wagge bietjie, hy beroof jou eintlik van dit wat jy graag wil ervaar. Jy wil graag die bok in die handen kry, of jy wil die voels gaan kyk, jy wil die dieren gaan kyk, maar hy hak en steek, hy hou jou terug, hy hou jou vast, hy vertraag jou pas, hy verhinder jou om uit te kom by dit wat jy graag wil doen. Dis hierdie ou hak en steek, hierdie probleem. En as hy nie jou hoed afruk nie, dan hak hy jou in die arm, en hy sny jou, en hy grou jou. Ek het al met wonde by die huis aangekom. Sit een dag op die bakkie en ek is moedeloos en die plaasboer het na die tak verby en die tak tref my hier. Maar ek sê vir u, toe ek daai aand by die huis kom, toe is my wang, waar hy hak en steek my gehak het, ryk of hy soek een stikkie vleis uitruk. Hierdie goed gebeur, maar vanavond sal u vir my vra, pastoor, waarmee is jy bezig? Ek het vir u vanavond een woord wat die Here my gegeet en twee broers het dit vanavond vir my kom bevestig. Ek gaan my lig laat skyn, prys sy naam. Weet jy, daar is kinders van die Here en kinders van die Here. Kan ek vir u vanavond vra, hoekom het mense kinders, en dan as daar een kind wat bietjie meer pak kry as die ander? Is het omdat sy pa nie van hom hou nie? Dis reeds omdat sy pa van hom lief is. En dan kry hy meer sla as die ander. Dis die waarheid. Ons was 7 hoor. 7 broers en sisters. Ek sê vir jou, daar is 'n paar van ons wat baie meer pak gekry het as die ander. Nie omdat my pa nie vir ons lief was nie, omdat my pa vir ons lief was. Maar hy wil hê jy moet regkom en dan gee jou nou daai ekstra paar houe. Ek het geweet, ek moes my weekends gekyk het, hoor, ek het altyd daai ekstra hou gekry, vir die een, hy sê, ek gee jou nou pak vir dit wat jy verkeerd gedoen het, en net vir 'n waarskuwing gee ek jou nog een vir een wat jy gaan doen, want ek was net een van die modelle, ek het, maar weet jy, ek wil die Here dank vandag, broer en sister, waarom gee ek kinders pak? Weet jy dat net soos in 'n huis, daar is geen ouer wat lief is vir een en twee van sy kinders en die ander nie. Ons is lief vir al ons kinders, maar op verskillende maniere, hulle het verskillende geaardhede. Maar daar is toch die een wat so'n bietjie ekstra pak kry. Is dit nou omdat hy 'n weeskind is? Nee, definitief nie. Dis omdat sy ouers vir hom lief is, hulle wil hy moet regkom. Maar nou wil hy ook nie hoor nie, hy is altyd met die goed, verkeerde goed bezig. Hy is met die verkeerde goed bezig. Weet die kinders van die Here, maar daar die kind in een ouwe reis, wat lyk of hy bederf word, gaan kyk een bietjie sy optrede teenoor sy ouwers. Hy respekteer sy ouwerse waardes, hy respekteer sy ouwerse reels, hy respekteer die regulasies, hy wandel in die wees, hy paan maat nie om te smeek en so wat, gaan leer toch asseblief, jy gaan dit nie maak hierdie kwartaal nie, gaan leer nie, dan kry jy die kind, hulle het net die verantwoordelikheid, jy hoef nie achter hulle aan te loop nie, hulle gaan doen dit self en dit, dis nie dat jy liever is nie, maar weet jy, die kind gee jou geen probleme nie, die kind is net daar, hulle is besig met die regte ding, hulle gaan aan, jy voel, jy kan nie anderster nie, jy voel baie keer, jy wil die ekstra drukkie gee, maar weet die kinders van die Here, net so is dit by die Here. Die Bybel sê vir ons, hy sê vir ons so prachtig, hy sê as die Here die huis nie bou nie, te vergeefs werk hulle wat daaraan bou. Hy sê as die Here die huis nie bewaak nie, te vergeefs waak die bewakers, te vergeefs dat hulle vroeg opstaan en laat wakker bly. Dan sê hierdie woord, wat sê die woord verder? Hy sê maar nogtans, gee die Here dit vir sy bemindes, in hulle slaap. U sal vanavond vir my sê, God is lief vir ons allemaal, en dis die waarheid. Dis hoekom die Here ons siele gered het. Die Here is lief vir alle mense, vir die sondaars, hy is lief vir allemaal. Maar daar die beminde, is daar die een wat sy liggie laat skyn, op die aarde. Is daar die een wat nie vra nie. Hy doen wat die woord van die Here vir hom sê. Daar die een wat nie, die Here het nie nodig om hom te smeek, om iets goeds te doen nie. Hulle doen het van nature. Hulle doen dit, hulle laat hulle lig so skyn. Prys sy naam. Is dit nie wonderlik nie? Nou weet jy, die woord van die Here praat met ons. En ek het nou vir u paar dinge genoem, oor die hak en steek wat jy nou terughou, en wat jy nou bietjie breek, en wat jou seer maak, en wat jou moeilikheid gee, en wat jou terughou, jy kom nie uit by wat jy wil doen nie, want die hak en steek vertraag jou. In die week,
toe staan ek en my vrou in die pastorie, in die achterkant van die pastorie is daar een paar vruchtebome. Weet jy, dit is die mooiste mooi, die appelkose met hulle spierwit blomme, en die perskes met die oranje en watse blomme, dit is te prachtig, ek en my vrou is nou daar, nou snij ons bykie uit, want ek sê vir haar vrou, ek is langklaas lekker perske bladjang gehad, wat sy gemaakt het, en sy moet nou, ek pas hulle nou op, en ons snij nou bykie uit, daar waar nou te veel blommiekies anders en so, dat hy nie te zwaar dra nie, maar weet jy wat is mooi van een vruchteboom, is daar die bloeisels, dit trek jou, die bye kan nie wegbly nie, die niks kan wegbly nie, dit is so mooi, dit is so prachtig, jy voel, jy wil daar wees, jy wil deel wees daarvan, en as daar die vrugte so beginne kom, weet jy, daar is, baie keer dan loop jy daar om my boom, en dan kyk jy die specifieke perske, jy merk om, vir 'n paar dae, en elke keer as jy wil bykom, dan wil jy net so voel, of is hy nog nie reg nie, weet die kinders van die Heer, ek wil vanavond vir die sê, somme net so tussendeur, jy kan nie jou kind ryp druk om die Heere te dien nie. Wag laat die natuur om ryp verklaar. Ons druk baie keer ons kinders, ons wil hulle ryp hê, soos die perske. En weet jy, as jy hom so gedruk het, het hom elke dag gee hom so drukkie. En dan so oor 'n week of twee, dan dink jy kyk nou sy reg. Hy is nie reg nie, jy het hom so gedruk. As jy hom eet, hy is nie lekker nie, hy smaak waterig en afgewater. Maar weet jy, as die natuur om ryp verklaar, en jy kom aan, en jy sien hy blom so. Man, ek was nog nooit kwaad vir Eva oor die appelstorie nie. Prys die Here se naam. Wat lekker is, is lekker, is finish en klaar. Glory to God, dit lyk mooi, dit is aangenaam. En ek sê baie keer vir mense, daar is sekere dinge in die lewe as jy my wil vang. Sit die ding onder die wipje, my definitief vang. Halleluja. Maar weet jy die boom, as jy die vrug sien, dit is so lekker, jy wil soen toe gaan, jy wil daar gaan kyk, jy wil gaan kyk hoe lyk dit, die vrugte of het nou, selfs het Truksvei man, ons het in Johannesburg Truksvei bosse, het ons het aangeplant te word het bosse, ons het mense daar kom pluk Truksvei, sulke bokse, sulke grootes, verskillende modelle, en wat ook al, dis heerlik so is die vrugteboom. En nou praat die woord van die Here, het jy geweet dat God se woord praat met 'n mens en hy sien ons as bome? Die Bybel sê vir ons dat jy sal wees soos bome wat geplant is by waterstrome. In Psalms 1 wil ek graag vir u net lees en dan wil ek met u net so 'n paar woorde wissel soos wat die Here op my hart gelê het. Halleluja. In Psalm 1 vers 1 tot 3. Hoor wat sê die Bybel, hy sê, welgelukzalig is die man, wat nie wandel in die raad van die goddelose, en nie staan op die weg van die sondaar, en nie sit in die kring van die spotter nie, maar sy behaas in die wet van die Here, en hy oordink sy wet dag en nacht. Hoor wat sê die Bybel, ek wil het weer vir u lees, welgelukzalig is die man, onthou ek het net over u gesê, van daar die soet seun in die huis, is nie mama's boy nie, respekteer sy ma, hy respekteer sy ouers, en dit is ook om hy die goeie terugvoering kry, glory to God. Hoor wat sê die Bybel hier, ek wil hy moet baie mooi luister, ek kan lekker moet die keir, hy sê welgelukzalig is die man, en dan kan hy ook vrou bysit, wat nie wandel in die raad van die goddelose, en nie staan op die weg van die sondaar, en nie sit in die kring van die spotter nie, maar sy behaas in die wet van die Here, en hy oordink dit dag en nag. Hoor wat sê vers 3, en hy sal wees soos 'n boom, wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd, en waarvan die blare nie verwelk nie, en alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Maar sien nie wat sê die Bybel daar, hy sê hy bly weg van die goddelose goed, hy bly weg van die verkeerde dinge, hy is 'n beminde van die Here, God het nie nodig om te smeek en te soebat, om weg te bly van sonde nie, hy doen dit van homself, hy vermy dit, hy bly daarvan weg, hy is 'n beminde van die Here, en nou sê die Bybel, praat die Bybel hier, hy sê hierdie man en hierdie vrou, hou hulle nie op met die sonde nie, hulle hou hulle nie op met die verkeerde dinge nie, hulle hou hulle nie op met dit wat verkeerd is nie, maar hulle bedink die wet van die Here, dag en nacht, en die Bybel sê het, dat hulle sal wees soos 'n boom, wat geplant is by waterstrome, en as hulle hand aan iets steek, dan voer hulle dit voorspoedig uit, het jy al gesê, ken nie iemand vanavond,
Denk gauw bietjie terug. Ken jy iemand? Hulle sê het met een gouden lepel gebore. Ken jy sulke mense? Het jy al gehoor van hulle? As hy iets aanraak, it changes to gold immediately. Hy het het net. Weet jy waarom? God het het vir hom gegee. Weet jy, dit gebeur net, die Heere gee om dit vir hom. Ons sê miskien, hy is met die lepel, hy is nie met een gouden lepel gebore nie. Hy is deur God geseën. God gee dit aan sy bemindes in hulle slaap. Hy sê vir hulle wat die wandel in die ween nie. Hy sê te vergeefs probeer jy jou huis bou. Te vergeefs probeer jy jou huis bewaak. Te vergeefs probeer jy. Hy sê maar nogtans gee God dit aan sy bemindes in hulle slaap. Jy het nie nodig om rond te spring en te hardloop van die morgen tot die aand en te keer vir jou weekends nie. Die Heere doen dit vir jou, want hy gee dit vir sy bemindes in hulle slaap. Wie is die Heere se bemindes? Dis daar die kind wat wandel in die wee van die Heere. Dis daar die een wat die wet van die Heere oordink dag en nag. Dis daar die een wat sy lig laat skyn op die aarde, prys en naam. Nou ek wil net so 'n bietjie stilstaan hier by die vrugteboom en by die doringboom. Weet jy kry vandag moeilike mense in die kerk hoor, doringbome. Hulle krap en grou oral. Dan wil jy vir die Heere iets doen, maar hy soos hak en steek. Hulle hak jou en hulle hou jou vas. Jy kan net nie op spoed kom nie, want hulle is net heel dag besig met 'n gehakker. Is dit waar? Ek sien allemaal knik hulle koppe so. Jy kry vandag mense en kinders van die Heere, wat, dit lyk my, hulle is net daar om die pastoor moeilikheid te gee. Hulle grou en krap aan alles wat nie gekrap moet word nie. Hulle is moeilike mense. Die Bybel praat, dis hierdie hak en steek. Hulle verhinder jou om uit te kom. Weet jy, ek het al hoeveel mal gehoor, dan sê die vrou vir my, pastoor, jy ken nie hierdie ou nie. Jy ken nie hierdie man nie. Hy is 10 mal erger as hak en steek, hy is moeilik. Hy verhinder my, ek kan nie by die kerk uitkom nie. Hy is altyd laks, of die vrou is laks. Weet jy, as jy jou man verhinder om in die kerk te kom, laat ek jou vanaand sê, jy is hak en steek, God het nie behaan jou nie. Die Heere wil hê, jy moet eintlik 'n steeknaald hê, so laat jy gaan. Daai Vrystaatse soethoring. As hy nie wil kerk toe gaan nie, gee hom so 'n steek met daai naald, sê laat jy gaan vir die kerk. Laat hy net so 'n bietjie spoed kry kerk toe, man. Prys die Heere. Halleluja. In plaas van hom terug te hou. Die Bybel sê ons sal wees soos bome. Die Bybel praat die hele Bybel vol van bome. Jy's 'n boom of jy dit wil weet of nie. Hy praat van die koning. Hy sê dat hy koning sal so groot boom word, dat die voëls van die hemel sal in sy neste, sal in sy takke nes maak, en die diere van die veld sal in sy skaduwee, sal hulle skuil. God praat van 'n boom, ons is bome, hy praat van ons moet vrug dra, God het ons uitgekies en ons aangestel om te gaan vrug dra. Nou die hak en steek, kan ek nog so'n bietjie bly? Maak het so'n bietjie moeilik, as jy nou met kerk toe gaan, of as jy nou moet 'n bydraaikie maak vir die kerk, dan verwy die vrou jou vir week of die man anderster om, omdat jy net die extra paar note ingegooi het. Dis hak en steek hoor, die Heere soek nie hak en steek nie. Die Heere soek nie mense wat mense verhinder om God te dien nie. Die Heere soek nie mense wat mense terughou nie. Die Heere soek nie mense, kinders van die Heere, daar is baie kinders van die Heere, wat hulle eie kinders terughou, wat mense om hulle terughou. Omdat hy is hierdie willige aardheid, hy hierdie hak en steek besigheid. Weet jy, ek dink so, en ek wil so graag by hy bok uitkom. Maar weer dan hak hy ding my. Ek kom tot stilstel dat ek vies aan ruk ek so. Nou die breek van die takke, daar gaan al wat 'n bok is. Dan sê ek jou, wat se ding. Ek wonder hoekom die Heere hierdie goed gemaak. Die hak en steek. En weet jy, daar sulke mense ook op die aarde. Regte hak en steek. Daar's mense wat uit hulle pad uit gaan. Hulle loop net in moeilikheid soek. Hulle kyk waar kan hulle die lewe vir jou onaangenaam maak. Is dit die waarheid? Ek sien baie koppe maak so. Dis die waarheid. Dat is vandag, maar hoor wat sê my Bybel. En weet jy wat sê hy ook vir die grysaards? Hy sê as jy die Heere vrees, sal jy tot op 'n grysse ouderdom, sal jy vrug dra in die huis van die Heere. Halleluja. Nou jy moet vanavond uit hierdie kerk uitstap en jy moet self besluit, is ek 'n hak en steek of is ek 'n vrugteboom? Nou, dit sê die Bybel, hy sê en as jy nou wegvlug van die sonde af, en jy sit nie in die kring van die spotters nie, en jy kom nie met al die goed in mekaar nie, jy wandel in die wee van die Heere, hoor wat sê die Bybel, hy sê, dan sal jy wees, soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, en hy gee sy vrugte op sy tyd.
tijd. Halleluja, is dit niet wonderlijk nie? Hy sê in alles wat daar die, een boom kan moest iets aanpak nie. God praat van mensen als hij so sê. Hy sê, jylle sal wees soos die boom wat geplant is. Hij sê in alles wat jy doen, dat gaan het voorspoedig, dat gaan het lekker. Prijs die Heere se naam. Hoeveel keer het mens al vir jou gesê, joeg, jy is daarom maar so gelukkig, kyk jy dit en jy dat en jy dat. Het jy al gehoor die ding? Hulle sê dit. Want jy is een geseende van die Heere. Ons moet by die punt, die Heere het jou geseen, prijs sy lieflike naam. Ek het nie nodig om te fight en toos nie hoor, jylle gaan my nooit in kinderstories hier so kry nie. Vandat ek in die bediening is, ek was nog nooit in kinderstories nie. Hulle kom en my sê vir my pastoor, so en so sê jy so en so en so. Dan sê ek kan sê vir die persoon, God bless you in abundance. Dan dink hulle ek gaan die ou nou grind. Weet jy, ek gee die ou so baie liefde, jy weet nie waarom te vat en te los nie. Halleluja, want ek raak nie betrokken met sulke goed nie. Kom ek sê vir jy, baie mense kom vertel vir jou, pastoor hierdie een is kinder van my en daar die een sê sleg van my. Dis omdat jy daar in die gesprek is. Dis hoekom. En kom ek sê of jy nog ietsie. Jy moet trots voel. Elkeen van jy wat hier sit, jy moet trots voel as mense van jou skinder. Sê vir my, sal jy skinder van 'n boemelaar? Sal jy skinder van iemand wat beneden jou is? Hoekom nie? Mense skinder gewoonlik van iemand wat beter is as jy. Hy probeer jou in een slechte licht stel om sy eie waardigheid so'n bietjie boost te gee. Dis die waarheid. En nou as ek hoor, broer Andries, iemand praat slecht van my, dan weet ek in my hart, oh, ek is beter as hy. Nice. Ha. Sê ek, ek is jou voor, maat. Ek is beter as jy. Want jy is kinder moes nie van iemand wat slechter as jy is nie. Jy praat van iemand wat beter as jy is. So baie mense voel slecht. Jy moet bly wees as mense van jou kwaad praat. Ek praat nie van sonde nie. Jy kreeg per tyd keer en praat mense van jou kwaad om jy sonde doen, maar as jy die Here dien, en mense praat achter jou rug, jy moet bly wees, want jy moet weet, jy is beter as die persoon. Halleluja, maar as ek nou wil gaan fight en stoei, dan is hierdie eie Benstein, dan spring hy so kort uit, hierdie eie ek, dan raak ek nou een doringtak, want ek raak nou haak en steek, en dink ek, ek sal jou wees wat David wortels gegrawe het, jy is kinder nie van my nie hoor, en weet jy wat doen ek nou eindelijk? Nou raak ek haak en steek. Maar as ek die vruchteboom is, wat vruchte dra op sy tyd en sy vruchte bly, halleluja, dan weet jy, hoeveel die Heere moet ons een probleem oorwin. In die Ou Testament het hulle gesê, oog vir oog en een tand vir een tand, finish en klaar. As jy my hier so klap, dan klap ek jou op die ander kant. Die Bybel sê so, oog vir oog en een tand vir een tand. Maar weet jy wat sê Jesus? Jesus sê, daai goed geld nie meer nie. Hy sê, draai na jou ander wang ook. Maar weet jy waarvoor wil ek die Heere vanavond dank, prijs sy lieflike naam, is dat die Heere is op die troon, en sy kinders sal nooit in die lewe tweede kom nie. Die Heere sal altyd partydig wees vir sy kinders. Nou weet jy hoe moet die Heere, hoe sê Jesus moet ons een probleem hanteer? Nie oog vir oog nie, of een tand vir een tand nie, maar oorwin die kwaad met die goeie. As die ou vir jou kwaad is, omdat hy is maar haak en steek, hy moet by die Heere uitkom. Dan oorwin jy die kwaad met die goeie. Doen iets goeds aan die persoon. Weet jy, hy sal nooit weer nie. Hy raak so ek tegen mekaar, hy dink, hierdie ouwe is so kwaad vir my, ek wil hom doodmaak, en kyk, wat doen hy aan my? Hoe meer ek van hom skinder en kwaad praat, hoe meer smile hy vir my. Hoe meer doen hy goeie dinge aan my. Prys die naam, die Bybel sê, oorwin die kwaad met die goeie. Nie klap vir klap en daai nie. Nou ek, ons het mooie mense in ons kerk, hoor, prachtige mense. Ek wil nie graag name noem, maar ons werk vir die Here daar in Potchefstroom, en daar is 'n oom wat baie stout is, hoor. Lieflike, prachtige mense, hoor, prachtige mense. Hy sê vir my, pastoor, die Bybel sê, as iemand jou hier klap, dan draai jou gesig net een keer. Hy sê, en as jy jou weer klap, dan pleit jy die bloed van Jesus oor jou hand, en jy gee om een heilige een. Want die Bybel sê net een keer, nie tweede of derde maal nie. Maar weet jy, ek wil die Here dank vanavond, prys sy lieflike naam. Ek sit een dag in die pastorie, en ek hoor hier buitenkant, hy het die heidings gehad voor Potchefstroomse pastorie nie, en ek hoor hier sy Babelse verwarring, mense beklei en hulle skreeuw en gaan te kere, en ek wonder, want die tuinier het aaptwak gerook, papegaaitwak, gerook, en as hy daai goed in het, weet jy, hy werk, hulle wil een keer sy idee vervang, hulle stuur my 'n brief, hulle sê, asseblief, pastoor, geef vir die man handskoene, hy het geen vingerafdrukke nie, dis weggewerk, hy kan werk, as hy onder die goed nou in is, kan hy verskrikkelijk werk.
Nou hoor ik sy stem hier buiten en ik hoor dat nog een. Nou kom ik uit, die pastoor, ek wil nog gaan kyk, want het is recht voor die kerk, wat die Babelse verwarring nou is. En nou kom ik daar, nou sien ek hier twee zwart mannen mekaar. Maar ik zie James is boe, maar hij wurg en hij slaan en hij vecht. En die arme man koes en hij keer en hij probeer al. Nou sien ek die oomie staan onder die boom. Staan hij zo en kijk, hij smile van oor tot oor. Hij kijkt fight. Hulle roer mekaar. Ek kom bij hem, ik zeg vir hom, oom, nou, wat gaan hier aan? Hij sê nie, die ouwens gee mekaar gas. Nou haal ek kleed mekaar uit. Nou sê die man wat voor ons werk. Hij sê vir my, die ouw was het vir my gesê. Die man sê ek is sy. Hy sê, ek sal het nooit toelaat nie. En, maar dis prachtige mense, prijs die Heere sy naam. Maar ek wil die Heere dank, wanneer een kind van die Heere bietjie moet kwaad geld nodig is, dan is jy eintlik daai hak en steek. Jy verhinder mense om by die Heere uit te kom. Want weet jy, ek was ook een tydelike werk. Ek het saam met een man gewerk, hy het elke dag vir mense gepreek. As iemand vloek en sê, sies, eet jy maar hy mond. Hy sê, dien jy die Heere, bid jy maar hy mond, wat jy so lelik mee praat, en eet jy maar hy mond. En een dag, toe kom hy by die kantoor in, en hy is verskrikkelijk kwaad met iets wat gebeur het, en hy skel en hy gaan te kere. Hy het elke dag vir mense gepreek, en hy skel en hy gaan te kere. En weet jy, ek het daar gestaan, daar het, in een stadium is een groot maatskappij, dat ons tot 120, 130 mense op een slag in die aantekenkantoor inkom. Dis groot maatskappij. En weet jy, daar die dag, toe hoor ek mense sê, ek wil nie meer een kind van die Here wees nie. As dit is hoe een kind van die Here lyk, wil ek nie een wees nie. Kan jy sien, dan sê die hak en steek. Jy steek mense om weg te kom van die Here af. Die Heere wil hê dat sy kinders moet daai vrugteboom wees, dat die bye en alles gaan soen toe. Dis lekker om daar te loop, halleluja. Weet jy, vanavond, ek wil vir jy sê, ons het prachtige kinders van die Heere. Dis so lekker om by hulle te wees. Jy voel soos 'n koning. Nou wil ek wil graag met jy, soos die woord van die Heere sê, die vrug van die Gees is volop in die hele Bybel. Hy sê, en jy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op hulle tyd, halleluja. Nou, iemand het een dag met my gespraat, toe sê hy vir my, nou pastoor, wat is die vrug van die Gees wat so aangaan? Toe Johannes besig was om te doop, sê die Bybel en baie van die skrifgeleerdes en die fariseers het op hom afgestorm om ook gedoop te word. Toe bestraf hy hulle, toe sê ander geslag, weet vir julle is in Matteus 3 vers 8, hy sê, weet vir julle gesê om te vlug vir die toren wat aan die kom is. Hy sê, dra dan vrugte wat by die bekering pas. Met ander woorde, hy sê vir die fariseers en skrifgeleerdes, dra dan vrugte wat by die bekering pas. Wanneer 'n boom vrugte het, dan is dit soos 'n lig wat skyn. Daai boom staan uit, halleluja. Daai vrugte staan uit. Daai bloeisel staan uit. Jy sien dit ver, sien jy daai bloeisel. As jy om die pastorie kom, dan sien jy daar, daai bloeisels is nog aan die bome. Dis te pragtig, jy sien dit ver. Dis die lig van die Here wat in en deur ons skyn. Die Bybel sê dat God het ons aangestel om vrug te gaan dra. In Galasiërs 5 sê die Bybel, vir ons so prachtig, net vers 22, net vers 22, hy sê, maar die vrug van die Gees is liefde. Weet die liefde is verdraagsaamheid. Verdraagsaamheid. Liefde oorwin alles. Liefde verdra alles. Liefde verstaan alles, prys sy naam. Dis so lekker om by iemand te kom, as jou baas gered is, en hy sê vir hom, meneer, skies, ek is jammer, en hy sê geredde man, en hy sien, jy is eerlik, hy gaan jou op 'n prachtige manier hanteer, want hy sien, jy is opreg, prys sy naam, is dit nie wonderlik nie? Halleluja. En hy sê vir ons, dat, hy sê, jy moet, ons moet liefde in ons lewe, ek het nou die dag gesê, dat liefde is haastig om te vergewe, prys sy wonderlike naam, blydskap. Weet jy hoe lekker is dit om met iemand omgang te hê, om met iemand een vriend te hê of een vriendin wat blydskap in hulle hart het, wat liefde het. Ek het nou die dag gesê, iemand moet liefde, is iemand wat haastig is om te vergewe. Iemand wat liefde het in sy lewe. Dis lekker om in huis te bly en jou maat is lief vir jou. As jy om verskoning vra, sê, man, ons is allemaal mense, man, kom ons gaan aan, kom ons dien die Here. Maar weet jy, as jy nou haar aan vir 2-3 weke ook loop, en jy word nou verwyd en gedit en gedat en gedat, daar is moes nie liefde en vrede nie, tot die kinders sien dat jy is groot fout hierso. Halleluja. Jy het hak en steek 'n probleem. Glory to God.
En dan sê hy vir ons prachtig, hy sê vrede. Hy sê blydskap en vrede, iemand wat vrede in sy hart het. Weet jy, baie mense loop in skel en wys vingers vir ander mense en ander kleeriges en ander mense wat jy voel is benede jou stand. Almal wat so maak, is eintlik mense wat nie vrede in hulle hart het met God nie. As jy vrede met God het, as jy vertikaal vrede het, dan het jy ook horizontaal vrede. As jy met God vrede het, dan het jy vrede met jou broer, jy het vrede met jou sister, jy het vrede met allemaal, dan is jy die vrugteboom. Is dit nie wonderlik nie? Dan is dit die licht wat jy laat skyn in die lewe, prys sy wonderlijke heilige naam, as een mens die vrede van die Here in die diepte van jou hart het, halleluja. Langmoedigheid, weet jy om te verdra, langmoedig te wees met mense, dis die vrug van die gees, dis om jou licht te laat skyn, langmoedigheid. As iemand by jou kom en sê, jou skurk, jy doen elke maand, doen jy die selfout, oor en oor en oor en oor. Jy moet nie langmoedig nie, is dit langmoedigheid. Dis glad nie, dis klipgooi, jy is hak en steek man. Maar as jy langmoedig is, dan verstaan jy, mense maak foute, en jy is langmoedig en verdraagsam, teenoor daardie persoon, dis die lig wat skyn, en wanneer die vrug van die gees in jou lewe is, dan word jy beminde van die Here, jy word een liefling van die Here, as die vrug van die gees in jou lewe is, maar as jy hak en steek is, onthou, die Here is lief vir alle mense, nou as jy hak en steek, jy maak ander mense kwaad, jy verhinder dat hulle kerk toe kom, die Here kan ons nie regtig so baie lief wees vir jou, nou, hy is lief vir jou, en het jou gered, maar jy gaan nooit die beminde wees nie. Daar die beminde is die man en die vrou, wat hulle lig laat skyn, wat die vrug van die gees in hulle lewe het, halleluja, dit is vir my so prachtig, hy sê langmoedigheid, hy sê vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, en selfbeheersing, selfbeheersing, iemand wat selfbeheersing het, weet jy wat 'n groot blessing is dit, halleluja, weet jy, ek dink in baie huise, het die levensmaats nie meer vrymoedigheid, om levens met mekaar recht te maak nie. Hulle het nie meer vrymoedigheid, om met iemand te sê, hoor ek het een fout gemaakt nie, want die selfbeheersing ontbreek, hulle weet nie hoe gaan jy optree nie, jy gaan spring in een richting wat hulle nie verwacht nie. Ek wil die Here dank, dat die woord van die Here wil hê, prys sy lieflike naam, ons moet daar die selfbeheersing aan die dag kan lê. Hy sê, teen sulke dinge, is die woord van die Here nie, prys sy naam. En ek wil vanavond vir u broer en sister, daar die vrug van die gees, die aangenaamheid, weet jy, om met mense en ander, ek het net nou genoem van hom, Janie Engelbreg, weet jy, ek het in my leven nie iemand gekry, wat as jy by hom staan en jy groet om, en hy begin met jou praat, dan voel jy soos 'n koning. Nie omdat hy jou jening smeer om jou mond van die morgen tot die aand nie, maar net omdat hy na jou luister. Hy gee ag, as jy met hom praat, jy kan sien, hy is met jou besig. En die manier wat hy jou aangespreek het, jy het gevoel soos 'n koning, jy het gevoel, Here, dis lekker om by so iemand te wees. Net die manier, die gasvry, die manier wat hy jou benader het, kan nie sien, die vrug van die gees, wat in 'n mens se lewe moet wees, dan skyn jou lig helder vir Jesus, en jy word 'n beminde van die Here, prys sy wonderlike naam. Ek en my vrou is eendag by twee mense, en daar is nou baie dinge wat gebeur in die lewe, jy weet, jy het kinders en sy het kinders en ons het kinders, en dit is nou een van daardie omstandighede, en die man dink, hy is reg met die opvoeding van die kinders, en die vrou dink, sy is reg, en eintlik is hulle al twee reg, dit is nie verkeerd nie, maar kom ek sê vir jou, hulle gee nie mekaar krediet nie, hulle gee mekaar gas, hulle roer mekaar, dis eintlik dit grens aan egskeidings en hofsake, en al die goed, en ek kan nie tot hulle deurdring nie, ek sikkel om tot hulle deur te bring, om hulle iets, en weet jy, terwyl ek kansie kry, om so oomblikkie stil te raak, toe sê die Here vir my, hy skrif kom by my, salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word, ek sê vir hulle, die Here is nie in een van julle se kant nie, hoor, hulle sê, dis onmoontlik, ek gaan in kerk toe, ek sê, God is nie in een van julle se kant nie, hulle sê, pastoor, wat bedoel jy? Ek sê net wat ek sê, God is nie in jou kant nie, hy is ook nie in jou kant die sister. God is in een van julle se kant, julle is al twee die verkeerde kant van die draad. Ek sê, my Bybel sê, salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Dit lyk soos twee seekatte wat mekaar daar gryp, want hulle wil hê die Here moet aan hulle kant wees, toe is hulle al twee bereid om te vergewe.
Kan jy sien die Bybel sê salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Hulle hou dit teen mekaar. Ek is reg, jy is verkeerd. Ek is reg, jy is verkeerd. Maar weet jy, hulle wil nie vrede maak nie. Maar toe ek hierdie woorde sê, God is nie aan een van julle se kant nie. Die Here is net aan die kant van die vredemakers. Salig is die vredemakers. Weet jy, toe kruip hulle mekaar daar en hulle het mekaar en ons is daar weg by die huis. Ek weet hoe lank het hulle mekaar nog so vasgeklou nie, maar ons is toe huis toe. Maar ek wil die Here dank vanavond. Prys sy wonderlike naam. Die Here is aan die kant van die vredemakers. Hy sê 'n sagte antwoord keer die grimmigheid af. Maar weet jy, as die man en die vrou so 'n bietjie woorde kry met die kinders en jy gooi petrol, ek sê vir jou, jy's hak en steek hoor. Jy wil nie vrede maak nie, daar's hak en steek nog. Die Here wil hê jy moet ontsla raak van hy gesteek kry en hy gehakkery. Ontsla raak daarvan. Maar die Here wil hê dat ons moet by daardie punt uitkom dat ons is die vredemakers. Kan jy sien? Vredemakers sal kinders van God genoem word. As jy nie daai eienskap in jou hart het nie. Kom ek sê vir jou, ek is reg, jy's verkeerd, finish en klaar. Jy gaan nergens kom nie, God is nie aan jou kant nie. Maar as jy 'n vredemaker is, halleluja, dan is die Here aan jou kant. Kan jy sien? En ek dink die Here kyk in die hemel uit en daai dag toe sê die Here, "Wow, nee, hier gebeur dinge. Glory to God." Maar hy gee dit aan sy bemindes in hulle slaap. Halleluja. Ek is 'n geseënde van die Here, hoor. Dink die Here is baie lief vir my. Ek sê vir mense as die laaste brood in Suid-Afrika gebak word, ek het niks bekommernis oor daai goed nie. Die laaste korsie, die Here weet ek is lief vir 'n korsie, ek gaan die korsie kry. Dis myne. Halleluja. Die Here gaan vir my sorg. Want ek is nie besig met my saak nie, ek is besig met God se saak. En ek is besig om te werk. Ek is nie engeltjie nie, hoor, ek sukkel, hoor, my vrou gaan my uitdra. Ek sukkel ook met nikkerigheid hier en daar. Daai goed moet lyk soos 'n wit brood wat hier die straat op en af ry. Dis 'n frustrasie vir enige mens. Maar ek wil God dank, die Here help mense ook met hierdie goed. Die Here gee vir mense ook genade. En ek raak ook baie keer opstandig, maar sê ek, Here, help my asseblief dat ek hulle kan vryspreek, dat ek kan ook vrede kry. Maar weet jy, gelukkig hou dit nie lank nie, want net die ander kant as ek, ag, Here, seën hulle. Prys die Here, abundance Lord. Halleluja. Maar daar die vrede van die Here in 'n mens se hart. Halleluja. En as 'n mens nie die vrug van die Gees het nie, en ek wil hê jy moet huis toe gaan, en elke keer as jy nou so stekerige gees het, dan moet jy nou dink aan vanaand se preek. Jy's daai hak en steek, jy verhinder jou maat om iewester te kom. Maar wees vir hom 'n vrugteboom, 'n aangename geur. Weet jy hoe lekker ryk hy perske as jy hom so vat en jy hap hom so. Weet jy, ek gaan was hom nie, ek maak net so. En dan eet ek hom met die sous loop af. Hy's so lekker, hy's aangenaam. Die Bybel sê ons woorde moet aangenaam wees soos woorde van die Here onder mekaar. Halleluja. Nee, ek sal jou wys, vrou. Weet jy wie dink jy wie is nie, maar ek slaan nie gitaar in die huis. Halleluja. Glory to God. Prys die Here se naam. Ek sien mense lag lekker as die waarheid hoor. Ek het ook so gesê vir my vrou. Sê vir ek is die baas. Ek sê vir haar sy kom tot bekering. Ek sê vir haar, my vrou, jy beter die woord van die Here lees. Is 'n skande, jy kan nie so optree nie. Ek sê vir haar, Sara het vir Abraham gesê, my Heer. Ek sê, nou waar kom jy aan? Jy kan nie so met hy praat nie. En ek dink toe nou, ek vryf dit nou lekker in, want ek het sy darm al 3 jaar langer as ek 'n kind van die Here. En ek dink nou polis ek al lekker. Ek sê vir haar, jy moet jou Bybel lees, jy moet jou bekeer, man. Jy kan nie so aangaan, hoe praat jy so met my? En toe ek nou klaar, nou gemoun en geklaad, hoe sê sy vir my, my man, Sara kon vir Abraham sê, my Heer, want Abraham was 'n Heer. Sy sê, maar jy is nie 'n Heer nie. Jo. Weet jy, daar val alles plat, daar is die feit oor. Maar ek wil die Here dank, toe ek iets om aan te werk, toe kom ek agter, ek is nou eintlik 'n hak en steek, want ek gooi hande met klippe, want sy moet nou vir my Heer sê, en ek is nie 'n Heer nie. Ek moet eers 'n Heer word. Kan jy sien, as ek vrugte dra, dan gaan sy my nou behandel soos 'n Heer. Halleluja, dit moet lekker wees, dit moet 'n seën wees. Sê amen. Ons sing, let the light of shine. Maar jy moet nou vanavond huis toe gaan, die 1 September, lentedag, dis tyd van groei. Broers en susters, die vrugtebome groei, maar die hak en steek groei ook. Dis groei tyd vir hulle ook. Prys die Here, maar die Here wil nie ons met hak en steek wees nie. Soos 'n boom, ken jy daardie lied? Kan jy vir ons sing? Soos 'n boom, geplant by waterstrome. Ken jy die lied, Willem? Daar sê hy. Kom ons sing hom gou 'n bietjie. Kom ons sing.
Lei mij, lei mij, lei mij naar die water, waar daar rus is. Boom, geplant bij waterstromen, de draad in de dienst. Rechte tijd, lei mij, Jere, lei mij na die water. Dat is ook recht. Water, waar daar is, is soos een boom, geplant bij waterstromen, en vruchten dra vir Jezus. Op die rechte tijd, o, lei mij, Jere, lei mij, Jere, lei mij, lei mij na die water, waar daar is, is soos een boom, geplant bij waterstrome, en vruchten dra vir Jezus. Op die rechte tijd, o, lei mij, Jere, lei mij naar, lei mij na die water, waar daar is, is, soos de boom, geplant bij waterstrome, vruchte dra vir Jezus. Op die rechte tijd, halleluja, mag die Heere u seën. Ons raak ons slaaf van die hak en steek, en ons word in die boom, Heere, lei my, en ons kom by die vrug van die Gees uit, dan is hy automatisch een beminde van die Heere, en onthou die Heere gee dit aan sy bemindes in hulle slaap, die Heere seën sy woord, amen.